Jacqueline, jou hare was jou grootste bekommernis. So nou gaan ek jou wys dat daai bekommernis heeltemal verniet was. Die haarkappers het vir my weggehardloop as hulle my hare gesien het. So ek kan nie wag nie. Ek moet erken, hierdie tipe krulhare is nie almal se koppie tee nie, maar ek het 'n geheim. Ek het 'n spesiale arganolie ontwikkel spesifiek vir hierdie haartipe wat selfs die grofste haartekstuur super sag en blink maak. Ek pomp so 3 hale van die arganolie in my handpalm en masseer dit deur die hare en kopvel. Nou hierdie arganolie is 'n intensiewe inblyoliebehandeling wat die haartekstuur onmiddellik versag en elastisiteit bevorder. Tweedens masseer ek so 'n paar druppels Blow Straight Lotion ook deur die hare om die gladblaasproses verder te vergemaklik. Soos ek die produkte deur die hare kam, is dit asof die krul sommer van self sy stramheid verloor. Ek begin die hare nou glad uitblaas met 'n sterk haardroër en 'n redelike groot borsel. Dis beter om hierdie haartipe glad uit te blaas so 'n paar dae voor die troue, want dit sal hou en Jacqueline met hope vrye tyd los op hierdie belangrike dag. As afronding om enige vogtigheid uit die atmosfeer te seël en om selfs die hare meer te laat blink, masseer altyd so 'n paar druppels smoothing silicone serum deur jou hare. En mooi wees is maklik.